Hi, ek is Dirk. Hi, ek is Anne. En ons het saam 'n Cross RC. Ons het 'n RGT Desert Fox. Ons het 'n Traxxas Defender en dan 'n TRX4 Sport vir kompetisie. Projek van my en my seun, 'n dubbelas caravan. Gebou ons so 4 maande gevat. Hy het 'n active suspension, staal chassis en dan is hy uit styreen uitgemaak. Ons het begin met die chassis. Is uit staal uitgemaak. Ons het later het ons hom uit styreen uitgemaak, flat sheet. Dit is maar stuk vir stuk gedoen. Ons soos ek sê, dit het ons 4 maande gevat. Consumables, accessories, alles het ons self gemaak. Hulle staan op 1.9 rims en tyres. Hakkies is self gemaak. Ons kom gereeld Tande Park RC venue toe. Ons geniet dit baie hier, die atmosfeer is baie lekker. Die obstacles is baie challenging party plekke. Ons hou van die klas 1, 2, 2.5 verskillende klasse. Ons hou van die nuwe gebouetjies wat hier is. Ons hou van die progress wat nog op pad is.